Die tipe reaksie wat plaasvind wanneer 'n karboksielsuur en 'n alkohol in die teenwoordigheid van 'n suur reageer. Die korrekte antwoord is D, verestering. Die proses staan bekend as esterifikasie of verestering. Ons begin met 'n karboksielsuur. Ons sien die COOH 1, 2, 3, 4. Hierdie is butanosuur en dit reageer met 'n alkohol 1, 2, dit is ethanol. Die hoofproduk wat vorm is 'n ester met die naam ethielbutanoaat en die byproduk is water. En hier kan jy duidelik sien die hidroksielgedeelte kom van die karboksielsuur af en die waterstofatoom kom van die alkohol af. Nou, watter katalisator het ons nodig in hierdie geval? Swaalsuur. En sommer net vir interessantheid, ethielbutanoaat het 'n vrugtige geur soortgelyk aan die van pynappels.